En 'n hartlike goeiemôre van my kant af weer eens. Ek sit en dink. Baie goeie vriend van my is oorlede. Mense om ons is siek, mense om ons kry swaar. En al hoe meer is dit of die vyand toeslaan deur siektes en om mense net mismoedig te maak. Nou ek wil jou vanmôre kom bemoedig uit die woord van die Here uit. En wel uit Johannes hoofstuk 3, die eerste paar verse. Luister mooi. Dit lees as volg. Die ouderlinge aan die geliefde Gaius, wat ek in waarheid liefhet. Geliefde, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is soos dit met jou siel goed gaan. Want ek was baie bly as daar broeders kom en van jou waarheid getuig, soos jy in die waarheid wandel. Nou ek wil jou vanmôre bemoedig deur vir jou te sê, ek wens dat dit in alles met jou goed mag gaan. Dat jy gesond sal wees. Dat jy voorspoedig sal wees. Maar bo dit alles, dat daar vaste wete is dat dit met jou siel goed gaan. En dat mense sal kom getuig van hoe jy in waarheid voor die Here lewe. Ja, daar's siektes. Ja, daar's dood. Maar weet een ding, onze God, ons hoëpriester, het medelee en gaan deur elke ding en beleef elke ding, net soos ek en jy. Daarom wens ek dat dit met jou goed sal gaan. Ek spreek daai seën oor jou uit in Jesus naam. Here, dankie dat ek spreek die wens uit dat dit met elkeen goed sal gaan, soos wat dit met hulle siele gaan. Amen. Baie lekker dag vir jou ook. Bye bye.